Teetyd kan verwys na enige maaltyd afhangende van die land waar jy is. Ons wys hoe dit lyk as jy in Suid-Afrika is. Jep, vandag hou ons high tea, maar daarom nie in die stywe Britse manier nie. En Marius Barnard van Weddings by Marius is die brein agter die pragtige dekor. Marius se oog vir detail maak sy funksies uniek en gewild. Hy sê deesdae pas alles by mekaar en dis kan jy kreatief wees en speel. Die hele konsep agter die idee was om te meng en pas en dat jy basies letterlik in die huis kan ingaan en goed by mekaar sit, soos wat ons gedoen het met hierdie baie antieke lys overlay wat ons op die tafel gesit het. En ons het ingegaan en ons het letterlik van die koppies gaan vat en dit vasgemaak en deelgemaak van die hele idee. 'N ander idee is om 'n wensbak te maak waarin jy letterlik self klein wensies vir jou gaste op 'n papier skryf en dit net in 'n bak te gooi en dan kan jou gaste self verkies. Ook wat ons gedoen het was om variasie op die tafel te kry deur blomme te vat en dit te meng in jou ouma se koppies. En jy kan ook sien dat geen van die kussings pas nie. Dit is letterlik in die kamers ingegaan, kussings gevat en op die stoele kom neersit. 'N ander idee om by die teetema aan te sluit is om naamkaartjies te maak en dit aan selfgemaakte teesakkies te heg en dit net op die skinkbord te plaas. Ek hou veral van die feestelike vlaggies wat julle gebruik het. Ja, bietjie, dit is eintlik geïnspireer deur die Britse vla en dit is juist wat ek vandag vir julle wil wys hoe om dit te maak. Wat jy benodig is kleurvolle papier en 'n skakerings van natuurlik jou tee, 'n gaatjie pons, 'n skêr en lint. Sny 'n lekker groot driehoek uit die papier en dan neem jy 'n gaatjie pons en jy druk gaatjies in die boonste gedeeltes van elke driehoek. En dan neem jy net 'n baie dun lyntjie en jy ryg dit net daardeur. Ek het gesien die vlaggies van Tibet het soms mooi boodskapies ook opgeskryf. Dit is juist die idee wat ons ook wil gebruik bietjie is om dit vir die kinders te gee sodat hulle eie boodskapies daarop kan skryf en dan hang ons dit net op. Ek het juist 'n paar leë driehoekies hierso, so kom ons vat hulle na die kinderhoekie toe. In Tibet wens hierdie tipe vla mense geluk, 'n lang lewe en voorspoed toe. By die kinderhoekie naby genoeg vir ouers om 'n oogie te hou, was Hermine Kutse van Stellenbosse Flowers in the Foyer besig om verder mooi te maak. Hallo Vicky, die blomme by die tafel lyk so pragtig. Wat beplan jy vir die kinderhoekie? Ek het 'n lekker groot teekoppie gevat wat stewig op die tafel staan en ons gaan hom vol blomme maak en 'n paar kleurkruite daarin indruk. Prettig en eenvoudig. Jy gaan die blomme vat, lekker kort sny, want die pot is baie vlak, dat hulle maklik aan die koppie pas en dat die koppie lekker vol lyk. Ek hou van hoe hierdie teksture vermeng, is baie oulik. Ons gaan die kleurkruite gebruik, hulle tussen die blomme druk en dan gaan die kinders dit kan gebruik uit die rangskikking haal om sommer lekker die vlaggies in te kleur of op plekmaatjies te versier. Maar soos die ou mense sê, tee kan nie kaal gedrink word nie. Dus maak ons kolwyntjies en begin met 'n rooi fluweel weergawe. Deline Fourie is vandag se bakker. Ek het nou reeds die 1.5 koppies meel gesif saam met 1 teelepel kakao, 1 teelepel sout en 1 teelepel koeksoda. En dan voeg ons dit by 1.5 koppies suiker. In plaas van karringmelk gebruik ek 3/4 koppies vol roomaas en dan ook 'n 1/4 koppie laafet jogurt om die koek 'n bietjie ryker te maak. Dan voeg ons 2 eiers by en 1.5 koppies olie. Saam met dit bring ons die rooi wyn asyn in vir die kleur en dan ook 'n teelepel vanilla. Blykbaar is die rooi kleur destyds veroorsaak deur 'n chemiese reaksie tussen kakao, asyn en karringmelk. Tydens Wêreldoorlog 2 is vanweë tekort aan bestanddele beet gebruik. Nou gooi ek my geroosterde beet wat ek versap het by. Beet is 'n baie interessante bestanddeel. Wel, die ding is, beet hou 'n koek baie klam en vir die kleur. Dit is die oorspronklike byvoeging vir 'n rooi fluweel koek. En dan gaan ek nou die gepoeierde kleursel byvoeg vir 'n skarlakenrooi. Dan vir die finale gooi ek gewoonlik 'n teelepel glyserien by. Hoekom glyserien? Wel, dis 'n ou boerderas van my ouma wat die koek net blink hou en klam. Deline sê dat jy wel doodgewone vloeistofkleursel kan gebruik, maar dat die poeierkleursel sorg vir 'n lewendiger en meer intense rooi. Deur die beet met suiker en olie stadig te rooster voordat dit versap en gesif word, sê sy, word dit heelwat geuriger. Goed, hy gaan nou oond toe. Ek sit gewoonlik die oond 20 grade laer as vir die resepsie, anders bak die koek droog. So, nou dat my kolwyntjies in die oond is, gaan ons nou begin met die versiersel. Gewoonlik met hierdie koek, dis 'n baie soet koek. So, ek maak 'n soetsuur versiersel, 'n roomkaasversiersel wat baie lekker daarmee gaan. Ek het reeds my kamertemperatuur botter gerasper. Nou meng ek my roomkaas tot sag saam met die botter.
Dan gaan ek nou vir my versiersuiker byvoeg. Ek weet roomkaas kan soms die versiersel 'n bietjie klonterig maak. Hoe sorg jy dat die tekstuur reg is? Wel, ek het nogal gevind as jy helfte van die versiersuiker insit eerste en dit saam meng en dan dit stuk vir stuk byvoeg, saam met die vanilla, dan kry jy 'n beter tekstuur. Bestanddele wat teen kamertemperatuur gebruik word, is juis ook om 'n goeie tekstuur te verseker. Intussen is die fluweelkoolwyntjies reg om opgetooi te word. Hiervoor demonstreer Delien nog 'n versierselresep. Goed, so ek gaan nou vir jou 'n roos en pistachio versiersel wys. Ons vat ons gerasperde botter, ons begin dit sag klop. Nou voeg ons die versiersuiker by en begin dit byklop. Stadig aan gaan ons nou hierdie pistachios bysit. Nou gooi ons ons melk by en as ons dit klaar gedoen het, gaan ons so 2 tot 3 druppels rooswater bygooi vir geur. Maak seker jou koolwyntjies is goed afgekoel voordat jy begin, anders sal jou versiersel smelt. Jy kan dit met 'n spuitsak aanwend of self smeer met 'n mes. Alles hang af van jou tema, smaak en ook natuurlik jou beskikbare tyd. Ons sal daarmee heeldag hier so staan en koffiekies versier, want Delien het haarself afgesloof gisternag en vir ons 'n verskeidenheid koffiekies gemaak. So ons is reg vir die tafel. Delien wou met die verskeidenheid die wonderlike veelsidigheid van koolwyntjies illustreer. Jy kan dit opstapel as troukoek, verpak as geskenk of selfs as nagereg geniet. Behalwe die wat reeds genoem en gedemonstreer is, is daar op die teetafel donker sjokolade en delikate mini-koolwyntjies. En dis steeds nie al nie. Maar die groot mense gaan beslis smaak, maar wat gaan die kinders eet? Wel, ek's bly 'n vraag, want ons het nou hierdie pragtige vanilla koolwyntjies wat jy kan baie prettige versierings daarvoor gebruik. Gaan soek enige plek, 'n speelgoedwinkel, 'n scrapbookwinkel, waar ook al. Wat ek jou eintlik wil wys is hierdie kinderpakkies wat ek gemaak het om die kinders besig te hou in die kinderhoekie. Maar ek vat gewoonlik 'n wit boksie sodat hulle daarop kan teken, jy weet jy sit vir hulle kruite in sodat hulle kan besig bly daarmee. 2 koolwyntjies en dan gebruik ons inspuitings wat ek volmaak met versiersel, verskillende kleure soos donker pink of donker groen. Dan het ek ook 'n verskeidenheid klein lekkertjies en speelgoedjies om dit mee te versier. Ek sien die gas arriveer, so ek gaan net gou hierdie op die kindertafeltjies gaan sit. So stof maar 'n ou koolwyntjie resepte af en begin speel met kleur, geur en kreatiewe dekor. Ek gaan die gaste verwelkom. As jy nie koolwyntjie resepte het om af te stof nie, gebruik die linsin wat op ons webwerf beskikbaar is. Verder hoef jy net 'n kreatiewe oog oor jou huisinhoud te gooi, ouma se teekoppies uit te pak en 'n paar vriende te bel. En o ja, onthou om die ketel aan te sit.